Welkom by hierdie luister meditasie as deel van ons reeks Waag om kerk te wees uit die boek Handelinge. Vandag is Vrydag, 23 Augustus. En die skrifgedeelte waarby ons stil staan is Handelinge 16 vers 22 tot 34 in die 1983 vertaling. Ek wil jou uitnooi om nou in hierdie tyd van stilte en gebed na God te kom. Om God te soek in gebed, in die woord en in die stilte. Lê jou hart voor hom bloot en nooi hom in presies dit wat jy nou ervaar. Die alledaagse, die buitengewone, die spektrum van emosies, dit wat jy nou in jou liggaam beleef. Dit alles kan jy voor die Here bring. Die belydenis van Koos van der Merwe word ook vandag my en joune. Here, ek kom na U. My tree soek U paaie, my einde U begin. My boeke vra U blaaie, my dwaasheid vra U sin. My stof smag na U reën, my koue soek U huis, my armoede U seën. My sonde soek U kruis, U hande in my werke, U vrede in my stryd, U swakheid in my sterkte, U ritme in my tyd, U gees in my gemoed, U stilte in my drif, U tempo in my spoed, U woorde in my skrif. Ek kom na U alleen, hier stil voor U alleen. Amen. Ons lees Handelinge 16 vanaf vers 22. Paulus en Silas het in die moeilikheid gekom in die stad van Filippi, nadat hulle 'n waarsêersgees uit 'n slavin gedryf het en dit die eienaars baie vies gemaak het. Vers 22. Die skare het ook teen hulle gekant geraak. Die stadsbestuur het toe hulle klere van hulle laat afskeer en beveel dat hulle lyfstraf moet kry. Nadat hulle baie geslaan is, is hulle in die tronk gegooi en die bewaarder het opdrag gekry om hulle streng te bewaak. Op hierdie bevel het hy hulle in die binneste sel opgesluit en hulle voete in die houtblok vasgeklem. Teen middernag was Paulus en Silas besig om te bid en tot lof van God te sing. Die ander gevangenes het na hulle geluister. Skielik kom daar 'n groot aardbewing wat die fondamente van die tronk geskud het. Al die deure van die tronk het onmiddellik oopgegaan en al die gevangenes se boeie het losgeraak. Die bewaarder het wakker geskrik en toe hy die deure van die tronk sien oopstaan, het hy sy swaard uitgetrek om homself om die lewe te bring, want hy het gedink die gevangenes het ontsnap. Maar Paulus het baie hard vir hom geskreeu: "Moenie jouself doodmaak nie. Ons is nog almal hier." Toe die bewaarder hulle gevra, die sel ingestorm en bewend voor Paulus en Silas neergeval. Hy het hulle buitenkant toe gevat en gevra: "Meneere, wat moet ek doen om gered te word?" Hulle antwoord hom: "Glo in die Here en jy sal gered word, jy en jou huisgesin." Hulle het die woord van die Here aan hom en aan al die mense in sy huis verkondig. Op daardie uur van die nag het hy vir Paulus en Silas geneem en hulle wonde gewas. Hy en al sy mense is daar en dan gedoop.
Toe bring hy hulle na sy huis toe en sit vir hulle 'n ete voor. Hy en sy hele huisgesin was vol blydskap, omdat hulle nou in God geglo het. Hierdie is so 'n treffende verhaal in die Handelinge boek. Een waar daar so baie elemente is, so baie karakters is, wat geraak word deur die goeie nuus van Jesus Christus en die blydskap waarmee Paulus en Silas dit verkondig. In hierdie luistermeditasie gaan ek jou uitnooi om jou in elkeen van die drie momente in 'n ander karakter of ander karakters se skoene te plaas. Om iets te beleef van God se goedheid vanuit verskillende perspektiewe. In die eerste plek wil ek jou uitnooi om dalk na te dink oor die ander gevangenes in die tronk. Die wat na Paulus en Silas se gesange geluister het, wat hulle vreugde moes aanhoor in 'n tyd waar daar geen ander vreugde ter sprake was nie. Dit was donker, onaangenaam, en heel waarskynlik was hulle eie liggame ook gekneus en moeg. Sommige van hulle was dalk skuldig, ander dalk nie so skuldig nie. Maar hier ontvang elkeen die goeie nuus sonder onderskeid. Ook hulle boeie val af, maar hulle kies om nie weg te hardloop nie. Hulle kies om daar te bly, daar waar hulle die goeie nuus gehoor het. Hoe sou jy as gevangene hierop gereageer het? Is daar dalk in jou lewe ander mense wat tans lofliedere sing wat jy kan hoor, wat jou aangryp? Dink bidend hieroor na. In die tweede plek wil ek jou uitnooi om vir 'n oomblik stil te staan by die tronkbewaarder wie se lewe handomkeer verander het. Wat die een oomblik die streng Romeinse bewaarder was wat die gevangenes dopgehou het, wat skielik wakker geskrik het na 'n aardbewing, hopeloos was, so hopeloos dat hy wat bereid was om sy eie lewe te beëindig. En dan is hy die een wat die goeie nuus ontvang. Die goeie nuus wat alle gebeure relativeer, wat alles sekondêr stel teenoor Jesus Christus. En dis goeie nuus wat nie net homself raak nie, maar sy hele familie. Wat beleef jy as jy na sy storie kyk? Het daar al in jou lewe iets gebeur waar jy die goeie nuus opnuut gehoor het, wat jou hand omkeer laat verander het? Praat met die Here in gebed hieroor.
In die laaste oomblikke van nadenke, wil ek jou uitnooi om jou fokus te verskuif na Paulus en Silas. Mense vir wie die lig en vreugde van Christus onuitblusbaar is. Wat in die donkerste van plekke is, die swaarste van plekke, dalk selfs die seerste van plekke, as ons dink aan wat met hulle gebeur het tot op hierdie stadium. En tog kan hulle nie anders nie as om te sing nie. En hierdie gesange van hulle raak almal om hulle aan. Hulle is ook gehoorsaam aan die Here. Hardloop nie weg wanneer die tronk deure oopgaan nie, maar bly getrou aan sy belofte van beskerming. Bly getrou aan hulle roeping. Wat is dit wat jy vandag uit hierdie storie van Paulus en Silas haal? Wat is dit waarin jy in die res van die dag wil vashou? Dink hieroor na en bring ook dit in gebed voor die Here. Kom ons bid saam. Here, ek kom voor u alleen. Ek gee my hele lewe, al my teleurstellings, en vra dat u goeie nuus opnuut my sal vul met 'n diepe vreugde, 'n diepe hoop en 'n diepe verwondering. Amen.